Goeiedag vriende. Ons neem hierdie week so 'n denkings hier vanuit die kerktuin op. So as jy dalk natuurgeluide hoor en dit is hier na die verkwikkende reën, so die hele lug lyk sommer vars. Ek gaan hierdie week saam met jou nadink oor die psalms. Ek lees eendag dat iemand skryf om te sê dat die psalms is vertellings of verhale van God met antieke Israel. En ek sou dit op 'n ander manier 'n bietjie wou parafraseer om te sê die psalms is God se ontmoetings met gelowige mense, met verbondsmense. Die psalms omvat ons hele lewe. Kom ek verduidelik dit so aan jou. As jy by 'n siekbed staan, dan lees jy die psalms se woord van bemoediging vir die persoon wat op die siekbed lê. Of as jy by 'n graf staan, dan lees of preek ons woorde van troos uit die psalms. Wanneer jy die Here loof, haal jy lofpsalms aan. En wanneer jy bid en jy worstel met God, dan haal jy klaagpsalms aan. Of in jou gebed haal jy psalms aan van lof en aanbidding. En daarom vriende sê ek, die psalms omvat ons hele lewe. In psalms 90 tot 106 wondergelowige mense, waar lê hulle geloofswortels, hulle geloofsidentiteit? Want in hierdie psalms is hulle in ballingskap. Hulle dink God het hulle versaak. En een van die psalms skryf self om te sê, hy weet nie hoe om God meer te loof nie. Maar dan lees ons uit psalms 107 tot 145, 'n nuwe oriëntasie. Ons lees hier van God. En God word hier beskryf as koning. En ons lees ook in hierdie psalms hoe gelowige mense weer hulle geloofsankers, hulle geloofsidentiteit vind. En ek wil vir jou hierdie vers lees uit psalm 107. Loof die Here, want hy is goed. Vir ewig duur sy troue liefde. Liewe vriende, twee kernwoorde, troue liefde en ewig. Troue liefde dui op verbondstaal. Toe God vir Abraham gesê het, ek sal vir jou 'n God wees, Abraham, en vir jou nageslag en al die ander geslagte. En Paulus herbevestig dit in die Nuwe Testament as Paulus sê, dat ons wat glo, is hierdie kinders van Abraham. Die woord ewig, ewig is tydloos. Die Here sê vir ons van alle ewigheid af, het hy ons al reeds geken, het hy ons al reeds op die naam geroep. Nou, liewe vriende, hoe antwoord ons op hierdie Here? By die mond van Psalm 145 vers 21, met my mond sal ek die Here se naam prys, ewig en altyd. Kom ek bid saam met jou. Loof die Here, want hy is goed. Aan die Here se liefde is daar geen einde nie. Amen.